Goeiedag aan almal. Ek is Luzaan van Vuuren van Swift-V en hier is nog 'n week van Swift-V Bid Bulletin. 'n Hele klompie veilings wat op ons wag, so asseblief onthou om te registreer. Ons skop sommer af met die Deal Bovelders veiling wat gaan plaasvind die 23ste Julie om 11:00 in Vrede, Vrystaat. Hier op aanbod het ons 100 bulle en 300 koeie. As julle gaan by registreer vir die auction, vir die veiling, kan julle net registreer om die veiling dan aanlyn te kyk of na View Auction, daar gaan julle 'n paar lotnommers sien as ook foto's en bietjie meer inligting rakende die veiling. Dan baie opwindend, het ons hierdie naweek die Lamb Champs. So die Lamb Champs Pretoria op die 26ste om 10:00. Daarso sluit dit in 110 skaapsputte, 5 kunstenaars, 3 biertente, skaapkopete, buldra as ook Toyota Urban Track. Julle kan net vir ons julle belangstelling gaan toon. Dan vir die veiling self gaan plaasvind om 4:00 op die 26ste in Pretoria. Hierdie gaan op Lofte Versveld plaasvind. Daar op aanbod het ons gebokste lammers, lewendige vet lammers. Dan het ons op die 22ste om 12:00 het ons die Vaalkrans wildsveiling. Hierdie gaan in Riebeek East in die East Cape plaasvind. Daar het ons 'n hele klompie wild wat op veiling gaan wees. Dan het ons die Arnold Klein Total Sale and Production veiling. Hierdie veiling gaan plaasvind in Namibië in Windhoek. Hier op aanbod het ons Meatmasters, 125 vroulik en 30 ramme om 6:00 die 22ste. Dan het ons die Oos-Transvaal alle ras bulveiling. Hierdie veiling gaan deur Vleis Sentraal Ermelo gehou word op die 23ste Julie om 11:00 en dit gaan dan plaasvind in Ermelo, Mpumalanga. Daar op aanbod het ons verskeidenheid bulle. Dan het ons die Thabazimbi wildsveiling gaan plaasvind op die 23ste om 11:00. Hierdie veiling gaan gehou word deur Vleis Sentraal Bosveld in Thabazimbi, Limpopo. Julle kan gaan kyk, daar's 'n hele klompie wild wat op aanbod gaan wees. Dan het ons die Hans Zeil Bonsmara produksieveiling wat deur Vleis Sentraal PE gehou gaan word op die 23ste om 11:00. Hierdie veiling gaan plaasvind in De Wetsdorp, Vrystaat. Op aanbod het ons 40 bulle en 100 vroulike diere. Dan het ons die Anko Bonsmara se 27ste produksieveiling. Hierdie veiling gaan plaasvind deur of gehou word deur Karoo Oes Vryburg, plaasvind in Vryburg op die 23ste om 11:00. Op aanbod het ons 24 bulle, 3 stoetverse, 200 kommersiële vroulike diere. Dan het ons die Bastion Brangus 13de produksieveiling wat deur Vleis Sentraal Bethlehem gehou gaan word op die 25ste om 11:00 en dit gaan plaasvind in Vrystaat. Op aanbod sien ons het 40 bulle en vroulike diere. Dan het ons op die 25ste die Nylsvlei Game Traders Wildsveiling wat deur Vleis Sentraal Bosveld gehou gaan word in Limpopo. Op aanbod het ons buffels, blou wildebeeste, koningswildebeeste en die lys gaan aan. 'n Hele klompie wild wat julle by daardie veiling gaan kan sien. Dan het ons die Limpopo Beefmasters Club veiling wat op die 26ste in Warmbad, Limpopo gaan plaasvind. Hierdie veiling gaan gehou word deur Vleis Sentraal Bosveld. Daar op aanbod het ons 25 bulle, 20 stoetverse en 80 kommersiële vroulike diere. Dit is dan die veilings vir hierdie week. Ek hoop om julle almal daar te sien of aanlyn te sien. Onthou asseblief om ons net op Facebook of op Instagram te gaan volg om nie 'n veiling mis te loop nie.